Ek is Rachel Wol en ek is die voorsitter van Stilbaai Sakekamer al vir die afgelope 3 jaar. Nou Stilbaai Sakekamer is 'n gerespekteerde en invloedryke sakeorganisasie wat die ekonomiese ontwikkeling van ons omgewing bevorder en ontwikkel ten einde 'n milieu te skep vir sakelei om te floreer. Ek is Johan Jacobs, munisipale bestuurder van die Hessequa Munisipaliteit, en dis vir ons 'n voorreg om deel te wees van hierdie vennootskap met Stilbaai Sakekamer. Die waardeproposisie van die bestuur van die Sakekamer, wat bestaan uit vrywilligers en sakeonderneming eienaars, sluit onder meer in ons kennis van die plaaslike ekonomie, ons waardenetwerke, ons besigheidsvernuf en kennis en dan netwerke van kundige medewerkers. En laaste maar definitief nie die minste nie, ek wil sê amper die belangrikste is, ons het 'n passie vir Stilbaai en sy mense. Hessequa Munisipaliteit is baie getrou daarop om seker te maak dat ons die beginsels vir plaaslike regering uitleef, wat insluit ekonomiese ontwikkeling. En in ekonomiese ontwikkeling is die rol wat 'n sakekamer speel van kardinale belang. En vir alle sakekamers soos Stilbaai Sakekamer wat al sy lede mee saamwerk tot een gesamentlike doel. Ja, dankie Johan. Die strategiese benadering van Stilbaai Sakekamer wat ons volg het tot 'n verskerpte fokus en doelgerigte aksieplanne gelei. En dit is daar om die gewenste resultate te bereik. Waaroor droom ons? As Sakekamer droom ons oor 'n dorp waar al die inwoners deel het aan die welvaart. Die jaar wat voorlê is vir ons baie opwindend en ons het 3 baie baie unieke projekte wat ons glo wat tot voordeel van al die inwoners van die dorp gaan wees, maar ook die groter Hessequa. Die brugmark is 'n vlooimark wat baie bekend is in Stilbaai, maar ons wil hierdie brugmark uitbou. Ons wil dit die mees populairste brugmark in die tuinroete maak, so nie net in Stilbaai nie. En dan is ons betrokke by 'n projek in Melkhoutfontein. En vir die eerste keer gaan ons na die gemeenskap toe en ons bemagtig hulle om self te besluit watter projekte wil hulle mee betrokke wees en eienaarskap aanvaar. En as Sakekamer en ander organisasies en spesifiek die munisipaliteit ondersteun ons hulle om die nodige resultate te bereik. En dan 'n projek wat myself baie na in die hart lê. En dit is die vestiging van 'n Hessequa Sakeforum. Wat baie belangrik is in die verband is dat die projekte waarna jy verwys, juis ten doel het om die gemeenskap te betrek en sakemense te bemagtig om beter te investeer in die gemeenskap. Wat vir ons geweldig belangrik is, is die feit dat by Stilbaai Sakekamer het mens daardie unieke situasie dat persone wat reeds uitgetree het in die sakewêreld, hulle kennis en hulle vernuf oordra aan die jong sakemanne binne in die dorp en ook die gevestigde sakeondernemings. Sonder daardie nodige kennis is dit nie moontlik om suksese te behaal nie. Wat beteken die nominasie vir ons om weer uitgesonder te word deur hierdie kundige paneel is natuurlik uit die aard van die saak baie baie spesiaal. Ons is so trots op ons sakelei. As jy in die dorp ry, dan sien jy vernuwing, jy merk op energie ten spyte van wat in 2020 gebeur het. Rachel en Stilbaai Sakekamer, Hessequa Munisipaliteit ondersteun julle. Ons dank julle en ons wens julle geluk met hierdie wonderlike nominasie. Ons sterkte vir die munisipaliteit en ons vertrou dat julle as wenners sal uittree. Baie dankie.